Goeiemôre gemeente. Se heerlike oggend vanoggend. Wie's vir die eerste keer hierso? Niemand nie. Maar jy kuier by ons. Van waar? Wat jy nou van Suid-Afrika af gekom of van oor East? Jy was in Sydney, op pad terug Suid-Afrika toe. Baie welkom. Dis ander mense wat dalk by ons kuier, kom sê vir almal 'n lekker handeklap. Welkom hier. Dis 'n heerlike oggend. Julle wat hier kry, kuier en koud kry, is nie nodig nie, daar is 'n kombers daar agter. Ons het omtrent vir elke ou kombers gekoop. As jy dit nou deel, jy weet. Maar as jy koud kry, gaan kry vir jou kombers. Daar agter is dit, of jy moet daar by die verwarmer sit. Of jy moet hier voorkom staan en preek, want dan sal jy ook warm kry. Vanoggend is soos elke oggend is ons hier besig met die Here se woord. En volgens wat ek daaroor dink, toe dink ek dit is maar soos Jesus gewerk het. Hy het stories vertel. Hy het maar net 'n storie vertel. En wat hy gedoen het is dat hy het het jy al gewonder as daar 5000 mense voor hom sit, hoe die mense gehoor. Hy het nie 'n mikrofoon gehad nie. Ek weet nie of sy stem sterk was nie. Maar die tradisie is dat die Jode het stories vertel. So die rye het vir mekaar die stories vertel. En so klompie mense het vir die agterste mense vertel wat het Jesus gesê. Hulle het gehoor by Jesus en dan het hulle vir die res vertel en dan daai weer vir die ander vertel en dan daai weer vir die ander vertel en so het hulle die storie vertel. So dis wat ek ook maar doen vanoggend. Ek het by die Here gehoor 'n storie en ek vertel vir julle die storie en julle moet die storie verder vertel. Vir die mense wat nie was nie, vir mense wat dalk wil weet, moet die storie hoor. En dit is soos die evangelie eintlik maar in die wêreld ingaan. Mag dit so wees, dat jylle vanoggend ontvanklik sal wees, vir Godse story. Heere Jesus, dankie dat jy, van die tyd wat jy ons kon leer het in die Bybel, met stories gewerk het, met mense gewerk het, en iets vir mense gesê, jylle sal krag ontvang, as die Heilige Gees oor jylle kom, en jylle sal my getuies wees, jylle sal gaan vertel. Vanoggend het ons maar net weer 'n storie wat ons hoor by u. Miskien gaan dit binne in ons hart ons roer. Miskien gaan dit ons in beweging bring. Miskien gaan dit by ons 'n transformasie bewerkstellig. Nee, ek wil dit so sê, dit sal. Want die Heilige Gees is besig om met ons te werk. Soos ons by daai deur uitgaan, Here, wil ons vra dat u in hierdie proses van transformasie nog steeds met ons sal werk. So seën vanoggend. En ek kom lê op julle die genade en die goedheid en die grootheid, die teenwoordigheid van die Vader, Seun en Heilige Gees. Hy is hier by ons. Amen. Kom, ek gaan eers die gebedsbak doen voor ons sing. Jo, hier is baie blomme. Hier is 5 blomme, sien ek. 1 briefie. Hulle sê, bid asseblief vir die kinders wat ek saam inskryf. En vir die ouers, bid die kinders ken die werk. Is ons so. Is die ouers wat stres en sê, het jy geleer? Hoekom leer jy nie? Die kind sê, ek is ok. Juffrou het gesê, hulle bied volgende keer weer, volgende jaar weer hier dieselfde klas aan. So ek moet, nee ok, ons gaan bid vir die kinders. En dan sê iemand, dan sê hulle sommer net vir ons kinders in vandagse lewe. En ek dink, dit is regtig so. Ons kinders het nodig, ons elke dag vir hulle sal bid. Is daar ander gebedsversoeke? Dankie, hierdie kant. Vader, ons sien hierdie blomme en ons sê dankie. Dis 'n getuienis dat ons 'n God het wat lewe en vir wie ons dien en wat vir ons lief het en ons het vir u lief. En dankie dat ons met elke liewe versoek na u toe kom, elke ding wat in ons hart is, kan ons voor u kom neerlê. Met 'n vertroue dat u ons hoor. Vader, u die hande gesien, u die briefie gesien, ons bid vir ons kinders wat nou eksamen skryf, ons vra dat hulle toegewyd sal leer, en ons bid vir hulle ouers wat hulle moet ondersteun, en ons weet ons kinders leef in 'n wêreld waar God eintlik nie bestaan nie, of waar die wêreld nie wil erken dat God bestaan nie. En dankie dat hulle die storievertellers kan wees, dankie dat hulle kan uitgaan in hierdie wêreld en die lig kan wees. En dankie dat jy hulle toerus daarvoor.
Dankie dat ons kinders vir u spesiaal is en ook vir ons. Seën hulle in Jesus se naam. Amen. Kom staan en sing met julle saam.
Gees het hierdie woord geïnspireer en hierdie woord is vir ons gegee en vir 2000 jaar al leer u die kerk deur die woord en hierdie gees. Die kerk gegroei en nog steeds groei dit. So lei vir ons vanoggend as ons uit die woord lees en as die gees met ons praat. Amen. Ons gaan lees by Jakobus 3. Nou Jakobus is interessant, dit was Jesus se eie broer. Julle sal op 'n stadium dink, het Jesus se broers en sy maam laat haal, en hulle het gesê, hy is nie lekker nie, hy het sy kop verloor, julle moet hom kom vat, julle moet hom wegvat. En hy sê die selle Jakobus, julle moet weet, dit is mense wat timmermanne was, wat 'n skrynwerker was, hy skryf hierdie diep theologiese boek. Dit is amazing wat God maak, as hy iemand verander. Maak nie saak wat jou agtergrond is nie. Hy vat jou en hy maak jou nuut. En dis Jakobus, wat met Jakobus gebeur het. En ons hartthema, soos julle weet, is ons nou hierdie, a heart for God and a heart for people, of heart for God, en a heart for mense. En dis waarmee ons besig is, die hele jaar is ons besig om te sê, maar as ek a hart het vir God, wie is God?
En ons het verlede kwartaal gepraat oor al die eienskappe van God, en die rede hoekom ons daaroor gepraat het, dat ons van God beter leer ken, want as ons 'n hart vir God het, dan moet ons weet wie is God. En in hierdie laaste ruk is die Here besig met ons, om ons praktiese Christenskap te leer. Te sê, maar daar sekere eienskappe van God, wat ons met hom deel. En hierdie eienskappe moet sigbaar word, want dis eintlik hoe ons die wêreld wys wie is God. En so 2 weke terug het ons begin eintlik met dit, ek wil dit noem 'n trilogie van boodskappe. Want ons het begin op Pinkstersondag en ons het gesê dat God gee sy gees. En onthou, ons het gesê hy gee 100% van sy gees. 100% van die tyd vir ons wat gelowig is. En ons het gesê dat sy Heilige Gees kom en hy bepaal ons gedrag. Namate ons hom natuurlik toelaat. En toe verlede week het ons gesê, en dit is deel van die Heilige Gees uitstorting, het gesê, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, dan sal julle krag ontvang. En verlede keer het ons gehoor, dat hy gee vir ons sy krag, weer eens 100% van God se krag, is 100% van die tyd, vir ons tot beskikking. En het ons laas week gehoor, so dat ons het kan maak in die lewe, en so dat ons geestelik kan lewe. En ons het verlede week gehoor, dat hy sê, ons moet ons geloof verryk, en hy begin deur te sê, ons moet ons uitnemende karaktertrekke hê. Die Engels het dit so mooi gesê, hy het gesê, verryk jou geloof met moral excellence. En dit moet verryk word met 'n intieme kennis van God. En dan sal daar volharding kom, en selfbeheersing. En uit dit sal vrugte uitkom. Dit het ons laas week gehoor. Nou, dis alles goed en wel. So, dis goed om te weet, ek het die Heilige Gees, en die Heilige Gees kan my gedrag bepaal, en dis goed om te weet, ek het 100% van Godse krag tot my beskikking. So, wat het ek nou nodig om dit te gebruik? En dis die derde deel van hierdie praktiese boodskap. En dis wysheid. Dis wysheid. Jakobus skryf, is daar 'n wyse en 'n verstandige mens onder julle? Dan moet hy dit toon deur sy goeie gedrag en deur dade van nederigheid en deur dade wat van nederigheid en wysheid getuig. Terwyl daar bitter en naaiwer en selfsug in julle harte is, moet julle nie daarmee spog dat julle wysheid het nie, want dan praat julle nie die waarheid nie. Die soort wysheid kom nie van bo af nie, maar is aards, sinlik, demonies. Want waar daar naaiwer en selfsug is, kom daar wanorde en allerhande gemeene dade. Maar die wysheid wat van bo af kom, is allereers sonder bybedoelings, en verder is dit vredelievend, inskikkelik, bedagsaam, vol medelee en goeie vrugte, onpartydig en opreg. En hierdie wysheid bring jou in die regte verhouding met God. En jy moet dit gebruik om vrede te maak. So as hy praat van wysheid, moet ons eers net vasmaak dat rondom wysheid, dat God is wys. God is nie net wys nie, hy is wysheid. So as ons nou terme van wat ons praat, dat God gee sy gees, hy gee vir ons 100% van sy gees, 100% van die tyd, sy krag 100% van die tyd. Hy gee ook sy wysheid, is dit tot ons beskikking 100% van die tyd, 100% van sy wysheid. God is wysheid. Hoor wat sê Job? Hy sê, by God is wysheid en krag. By hom is raad en insig. Spreuke sê, die Here het die fondament van die aarde met wysheid gelê en die hemel gebou met insig. Nog steeds wysheid. Deur sy kennis is die groot waters van mekaar geskei en drup die wolke van vog. Job sê, die wysheid, waar kom het vandaan? Waar is die woonplek van insig? Dit is verborgen vir al wat lewe, weggesteek selfs vir die voels in die lig. Die onderwereld in die dood sê, ons het maar net 'n gerug daaroor gehoor. Net God weet hoe die pad daarin loop. Net hy ken die woonplek van die wysheid. So God het hierdie 100% wysheid. En die amazingste daarvan is, dat hy dit met ons deel. Dat hy sê, jylle kan hierdie wysheid aanleer.
Julle kan met wysheid lewe. So wat is wysheid? Julle al daaroor gedink? Wel, wysheid is nie kennis nie. Wysheid is nie om sekere inligting te hê nie. Wat julle sê is wysheid? Dank gou man. Wees nou wys. Wysheid is om die kennis wat jy het toe te pas. So as jy kennis het van hoe geweer werk, dan moet jy mos met wysheid hierdie geweer hanteer. As jy kennis het van 'n huwelik, dan moet jy met wysheid jou huwelik bestuur. As jy kennis het om kinders groot te maak, jy leer dit in hierdie boeke mos, jy die eerste kind, dan tweede kind weet jy, daar klaar wysheid geleer. Maar jy moet daar goed kan toepas. En dis wat God vir ons wil leer volgend. Hy sê, ek gee vir julle die woord, ek gee vir julle die Bybel, ek leer julle alles. En nou moet jy dit met wysheid begin toepas. So die Engelse woordeboek het nogal van my mooi onderskei tussen wysheid en kennis. Hy sê, wysheid is the ability to discern or judge what is true, right or lasting. Dis wysheid. Kennis is om information gained through experience, reasoning or acquaintance. Jy begin my leer ken en nou het jy kennis van my. Maar wysheid is om achter te kom, wat is die waarheid en hoe moet toe te pas. Die Hebreeuse woord sê, represents a manner of thinking and attitude concerning life's experience, including matters of a general interest and basic morality. Dit is 'n verskriklike belangrike definisie. Lees mooi wat daar staan. Hy sê, it is a manner of thinking and the attitude concerning life's experiences. Dit is niks wat jy hoef te weet nie. Dit gaan oor attitude. Die Griekse woord Sophia sê, it is full of intelligence and is a sound judgment. En nou kom die Bybel en hy sê in Job, om die Here te dien, dit is wysheid. Om die kwaad te vermy, dit is insig. So wat wil hy vir ons leer? Hy sê, wysheid help jou om as 'n geesvervulde kind, wat volledig bekragtig is met die Heilige Gees, die lewe aan te pak. En daarom noem ek dit so, dit is 'n hemelse lewenstyl wat ons moet aanleer. Ons moet leer om hemels te leef. So, ons het al hierdie goed, ons het die Gees, ons het die krag, en hy gee vir ons sy wysheid, maar dit moet nou 'n impak maak. Spreuke sê, sorg dat jy wysheid bekom en insig. So dis iets wat jy moet moeite doen om te kry. Jy word nie daarmee gebore nie. Die skool leer jou niks, universiteit leer jou niks van wysheid nie. Ek wil amper dit so definieer en te sê, intelligensie, jou IQ, dan kry jy mos 'n emosionele intelligensie. Miskien is wysheid geestelike intelligensie. Hy sê, sorg dat jy dit kry. Moenie my woorde vergeet en daarvan afwyk nie. Maak wysheid jou metgesel en dit sê jou beskerm. As jy wysheid, as jy dit lief het, sal dit jou veilig bewaar. Die wysheid kom eerste. En nou sê hy weer, sorg dat jy wysheid bekom. Gee alles wat jy het om insig te kry. Is jy bereid om alles wat jy het, al jou geld, al jou tyd, al jou energie te gee om te sê, maar dis die ding wat ek soek. Nie status en ambisie en fame. Wat is dit in Afrikaans? Huh? Roem te hê nie. Dis wat ons alles voor insit. Hy sê, jy moet alles insit wat jy het, om te sê, as ek net kan wysheid kry, dan kan al die ander goeders uitgesorteer wees. Hy sê dit. Sorg dat jy wysheid bekom, gee alles wat jy het om insig te kry, slaan dit hoog ag. Dit sal jou aansien gee. Dit sal jou man van betekenis maak as jy dit vasgryp. Dit sal jou lewe versier. Dit sal vir jou 'n sierlike kroon wees. Nie om die mooiste gesig en die grootste spiere te hê, is niks verkeerd om 'n mooi gesig en spiere te hê nie. Ek is maar net jaloers daarop. Nee.
maar jy word versier, jy word vertoon, as jy wysheid het. So met ons bekering, wanneer jy by die Here kom, en as jy nog nie by die Here uitgekom het, nie moet jy vanoggend by hom uitkom. Moenie dit mis nie. Maar as jy 'n kind van God word, dan transformeer hy jou deur die Heilige Gees om na die beeld van Christus te verander. En dan moet jy in wysheid begin leef. Spreuke 9 sê, wysheid begin met die dien van die Here. Wie die Heilige ken, het werklike insig. Dan sê 1 Korintiërs 1, hy sê, vir die wat deur God geroep is, met ander woorde Christene, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Daar is nergens anderster wat jy wysheid gaan bekom as by God en by Jesus nie. Hy sê, die boodskap wat ek verkondig, het julle oortuig, nie deur geleerdheid nie, en welsprekendheid nie, nie die feit dat ek hier voor julle staan, en ek het ietsie gaan leer oor teologie, en ek is welsprekend, ek kan praat nie. Dit gaan niemand oortuig nie, maar die kragtige werking van die Gees, dis is julle geloof, nie op die wysheid van mense gegrond nie, maar op die krag van God. So wysheid, is iemand wat 'n geloofsverhouding het met God, wat oorgaan, tot 'n intieme verhouding met God. Wanneer jy sê, alles wat ek insit, alles wat ek doen, die rede is ek vanoggend kerk toe kom, die rede is ek bid, die rede is ek, as ek Bybel lees, is nie om 'n tiek te maak in die hemel, en te sê, Here, jy moet asseblief sien, dit was 'n koue oggend, 3 Junie 2018, as jy in die moeilikheid is een dag, merk het net af, asseblief toch, ek was in die kerk, het was baie koud, ander mense het gelen slaap, merk, Nee, kom in die koue kerk toe, om te sê, daar is net een ding wat ek soek. Dis 'n intieme, nabij ontmoeting met die lewende God. As ek vanoggend Bybel lees, as ek môreoggend gaan Bybel lees, of as ek bid, dan is dit vir hierdie een rede, nie om antwoorde per se te soek, ons mag ook vir hom vra, maar om te gaan sit en te sê, ek soek U, ek wil U dien, Ek wil U gehoorsaam wees. Ek wil U eer. So nou vra Jakobus. So wie is dan 'n wyse mens? Wie is dan die mense wat wys is? Hoe gaan jy weet jy's wys, vra hy? Hy sê vers 13, is daar 'n wyse en verstandige mens onder julle? Nou moet julle ore gespits wees, want hy praat met ons. Hy sê, is daar 'n wyse en verstandige mens onder julle? Sluit my in. Dan moet hy dit toon, of sy dit toon, deur sy of haar gedrag, en deur dade van nederigheid en wysheid. So hoe weet jy of jy wys is? Hoe weet jy of jy jou wysheid van God toepas, 100% van sy wysheid, is 100% van die tyd vir jou beskikbaar, maar hoe pas jy dit toe, en hoe weet jy dit? Hoe kry jy die stempel van wysheid op jou? Of soek julle dit nie? Want die opposite van wysheid is wat? Unwise? Doe nou nie. Foolishness, sê die Bybel. Jy is 'n absoluut fool. As jy God se wysheid in jou grasp het, in jou jy kan dit vasgryp en jy sê ek stel nie belang nie. Die Bybel beskryf het die foolishness of this world. Ek mag gelees aan Korintiërs. So daar is net twee zones, two zones waarin jy jou lewe kan leef. En die een kant noem ek die God zone, sal hierdie kant die God zone nou na by die kruis, nou nie hierdie mense nie, maar net hierdie kant, is die evil zone. En ek noem die evil zone eintlik die foolish zone. En jy moet vir jouself gaan kyk vanoggend. Want weet jy wat gebeur is, terwyl ek voorberei het, dan kom ek agter, maar as ek my eie lewe kyk, dan kan ek sien wanneer is ek in die evil zone, in die foolish zone, en dan kan ek sien wanneer beweeg ek in die God zone. En hoe meer 'n ou naby aan God kom, hoe minder behoort jy op evil zone te wees.
Hoor wat sê Jakobus, hy sê, terwyl daar 'n bittere naaiwer en selfsug in julle harte is, moet julle nie daarmee spog dat julle wysheid nie, want dan praat julle nie waarheid nie. Terwyl hierdie bittere naaiwer in jou hart is, moet jy nie brek en sê, maar hoor, ek weet nie, ek weet wat die Here sê en ek weet om te leef soos hy is nie, terwyl hierdie goed in jou lewe is nie. Sien julle 'n woord daar wat uitstaan? Terwyl daar bittere naaiwer en selfsug in julle wat is? In jou hart is. Dit sê nie eers jy doen dit nie. Ons gaan nou net die woorde verduidelik. Maar dit sê nie dat sê nie jy's iemand wat naaiwerig is en wat envious is en wat jealous is en wat selfsugtig is nie. Hy sê terwyl dit in jou hart terwyl jy net sit en dink aan ander mense en dink, ek is jealous op daai persoon, of wens daai persoon stamp sy toon, of kry een kramp, niemand het dit nog ooit gewens nie, nee. Niemand nie. Dis in jou hart. Of te nagekom voel, want iemand het voor jou ingedruk, of word beter bedien as jy, of lyk mooier as jy, en jy in jou hart voel jy, want sy man net niks sê nie. Het jy nog ooit so gevoel nie? Dat jy in jou hart voel, ek gaan iets sê, maar dan sê jy niks. Dis wat hy is. Hoor wat sê die Bybel in spreek, hy sê, wees vooral sig, versigtig wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou lewe. So hoe lyk hierdie zones? Die evil zone, die eerste ding praat hy van naaiwer. Het is interessant dat hy noem dit wysheid, maar hy noem dit wereldse wysheid. So dis iemand wat dink, ek is nogal baie slim, ek weet hoe om te lewe, maar hy is naaiwerig. Die woord kan eintlik so verduidelik word, dis iemand wat nie kan verdra dat iemand met hom verskil nie. Jy kom het gauw achter in die pitch van so iemand se stem. Hy praat nie meer hier nie. Hy praat daar, en my vinniger ook. Dan weet jy, is naaiwerig. Dis iemand wat as jy met hom verskil, as iemand met jou verskil, sê nie maar, jy is een naaiwerige persoon, as iemand met jou verskil, dan sê jy altyd met die persoon in een argument, en jy voel altyd, jy is reg. En as die persoon daar in een posiesie is, wat die persoon vir jou kan sê, maar jy doen wat ek sê, en al voel jy te nagekom, en as daar bitterheid in jou sê, hy sê, is een bittere naaiwer, dan voel jy maar, hier, ek word te nagekom. Die hele ding, die woordeboek sê, it is a resentful attitude. As jy voel, daar is enige resentment in jou hart, dan moet jy weet, jy beweeg in die evil zone, daar is daar nie wysheid nie, goddelike wysheid nie. En dit loop uit op die volgende ding, wat hy noem selfsug. Want jy sien, selfsug is mos nou juist my wereld. Dit is wat vir my sal werk. Dit is ook om ek kwaad word, want jy het my te nagekom. Jesus het nie kwaad geword, omdat hy hom te nagekom het nie. Hy het kwaad geword, omdat hy God te nagekom het. Toe gooi hy alles om. Toe slaan hy mense met 'n swiep, hy sê, jylle gaan nie my God iets aan doen nie. Maar as hy omslaan, wat doen hy? Vader, vergeef hulle. Asseblief, want hy weet nie wat hulle doen nie. Dis wat hy gesê. So as jy te nagekom het, en as jy wat so voel, as jy nie wil zing, dan moet jy dit weet. Dis wat ons baie keer is. En kyk, die wereld weet dit. Dis ook om die advertenties ons so is. Jy moet jou leven kan, jy moet nie, jy weet, hulle sê, beheer en leem van jou leven vandag. Jy verdien een beter leven. Al die advertenties is so, of baie van hulle. Het gaan oor jou. Nou sê die Bybel, die soort wysheid, kom nie van boe af nie, nie kom met ander woord, dit is nie in die God zone nie. Dis sindelik, dis aards, en dis demonies. Iemand wat hier die Heilige Gees vervul is, soos ek en julle is, moet weet, as daar hier binnen in my hier die ding is, van naaiwer en selfsugtigheid,
dan kom het nie van God af nie. En ek het laas week, twee weke terug gesê, ons onderskat ons eie sondige natuur. Hierdie sondige natuur, wat ons nog steeds moet doodmaak, is so sterk, en het kom baie keer so na vore, maar nou weet jy, as hierdie sondige natuur na vore te kom, dan beweeg jy uit die God zone, in die evil zone, in die folly zone, want dis wat jy nie hoort nie. Ons gaan baie keer so. Nou sê die Bybel, excuse me, hy sê, as jy so optree, dan jok jy, dan is die waarheid nie in jou nie, dan is jy besig om eindelijk een leen leven te lewe. So jy moet jouself vraag, wie bepaal jou gedrag? Is het die duivel? Of is het God? Nou sê hy, want die gevolge daarvan, hy sê, want daar waar daar naaiwer is, en selfsig, kom daar wanorde en allerhande gemeene gedrag. So die ouwens, as jy in die evil zone beweeg, is daar altyd chaos. Kyk bykie na jou verhoudings. Jy kan die volgende jaar aansit. Soos jy met die volgende jaar op aan. Waar is hier die wanorde? Baie keer eindig jou argumente in chaos en trane. En dan begin daar gemeene dade kom. Dis wanneer jy sit en uitdink, hoe gaan ek hier die oud terugkry? Of dis wanneer jy hom begin verwend? En jy het nog nooit dit gedoen nie, so moet dit nie eers draai om daar evil zone te gaan. Bly weg van die evils. Ek vertel nou net iets van julle wat julle glad nie geweet het nie. In geval julle dit by iemand anders is so gesien het. Dis evil zone. Nou sê die Bybel. Hy sê, hierdie goed is nie hemelse wysheid. Hy sê, maar die wysheid wat van bo af kom, is allereers sonder bybedoelings. En ek hou van wat die Engels sê, it's first of all pure. Dis rein. Die wysheid wat van God afkom, is iets wat sonder bybedoelings is, wat glad nie iets wil daar uitkry nie. Daarom sê hy, dis een gedachte, dis een hart wat rein is. So as jy vir iemand iets doen, en jy tree op binnen in die God zone, dan sit en wacht jy nie vir die dankie nie. Want die oomblik is, jy sê, ek het vir julle al die goed gedoen, maar weet jy, niemand het eers my dankie gesê nie, wat is zone is jy dan? En die selfsugtig, want dis eintlik die teken van die selfsugtigheid, is woorde met my en ek begin. Ek is nie eers dankie gesê nie. Dat jy daai sê. Puur hart ingestel. So hoe lyk iemand? Hy sê, verder is dit, hy is inskikkelijk, dis bedagsaam, dis vol medelee en goeie vrugte, onpartydig, opreg. Ek hou van die eerste een wat hy sê, it is peace loving, it is vrede lievend. Hoor jy die woord? Wat is die woord? Dat is twee woorde. Vrede en lief hê. Jy moet vrede lief hê. So die oomblik as jy beklei met iemand, het jy nie vrede lief nie. Want dan hou jy van jou fight. Dan jy fight lief. Vrede lewend. Jy moet lief wees daarvoor. As jy wysheid het, sê jy vir jouself, ek wil nie die vrede verloor nie, want ek is in die God zone, is ek veilig, want as ek oorgaan uit die evil zone, dan weet ek, ek het slegte bedoelings, as gemeenheid in my, sê hy, gemeene dade. Ek is inskikkelijk, iemand wat bedagsaam is, die woordkie bedagsaam, hou ook van wat die Engels sê, it is to be submissive. Daar is een verskil tussen committed of commitment en to be submissive. Submissive is om te sê, ek maak my ondergeskik aan God. En daarom is dit my so belangrik wat mense vir my dink nie. Dit is so belangrik wat mense vir my sê nie. In die God zone is ek vol medelee. Volgende week gaan ons daarover praat. To have a compassionate heart. Full of mercy. Wat beteken het om full of mercy te wees? Is om na ander mense te kyk wat swaar kry. En vir jouself te sê, ek kon net soveel daar gewees het. Ek kon net soveel ek gewees het. Net soveel ek wat so kan opgetree het.
Ek kon net sowel so 'n uitbarsting gehad het. Maar gelukkig het ek God. Ek kon net sowel God se naam so uitelik gebruik het. Gelukkig het ek vir God. Ek is full of mercy. En dan sê hy, volgende skuif is goeie vrugte. Kan julle sien, ons het nou 'n lyn wat deur al hierdie trilogie van preke gekom het. Elke keer wanneer ons daaroor praat, dan sê hy, die Heilige Gees sal julle gedrag bepaal, maar hoe gaan dit duidelik wees dat die Heilige Gees jou gedrag bepaal? Daar gaan vrugte wees. Onthou julle, die vrugte van die Gees. Liefde, vrede, vriendelikheid, goedhartigheid, selfbeheersing. Verlede week het ons gesê, hy het gesê, jy moet jou geloof verryk, jou geloof moet jy verryk met moral excellency, en hoe doen jy dit? Deur intieme kennis met God, en dit loop uit op selfbeheersing en volharding, en dan sê hy, en dis Gods vrug. Het sal sigbaar wees in all godliness. En nou sê hy weer, die wysheid lei uit, dat daar goeie vrugte sal wees. En hoe gaan hierdie vrugte wees? Jy is onpartydig, jy is opreg, jy het nie bybedoelings nie, jy is vredeliewend, jy is bedagsaam, en jy full of mercy. Dis die Godse. En ek sê weer, ons beweeg tussen hierdie twee goed. Tye keer vind jy jou baie keer in die evil zone, dan moet jy net weet, maar vandag weet jy. Nou vandag kan jy nooit jou uitstap en sê, wel ek weet nie hoekom ek so is nie, nou weet jy hoekom jy so is. As jy baie keer so kwaad word, en voel so te nagekom, en die lewe is so swaar, want almal druk jou, dan weet jy is in evil zone. Dan weeg jy oor, sê Heer nee, ek het hier die wysheid van God, geef my 100% van die wysheid nou. En hoe kry jy dit? Jou deal, daar is twee goed wat jy doen, die woord en gebed, hoor wat sê hy, maar jy en jy en wat jy geleer het en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het, en dat jy van kleins af die Heilige Skrif ken, wat jou wys kan maak, tot die saligheid deur die geloof in Christus Jesus. So wat maak die Skrif? Dit leer jou, dit lei jou, wat maak die Heilige Gees? Dit leer jou, dit lei jou, so dat jy wat kan word? So dat jy kan wys word. En elke oggend, 5 keer een dag, 10 keer een dag, 20 keer een dag, 100 keer een dag, kan jy sê, Here, ek weet, ek beweeg nou alweer uit hierdie God zone uit, gee asseblief vir my wysheid, want hoor wat sê die volgende vers, in Jakobus 1, hy sê, as een van julle wysheid kortkom, wat moet jy doen? Nou moet jy oor ons weer gespits wees, want morgenoggend, vanmiddag, gaan jy wysheid kortkom, want ons is ons toch bezig om veranderd te word, die Heilige Geest, wat moet jy doen? Hy moet dit van God bid, en hy sal dit aan hom gee, want God gee aan allemaal sonder voorbehoud en sonder verwyd. Ek het die Engels onderstreef, want hy sê dit vir my mooi, who ask God, who gives generously. Kan jy dink, dat God gereed sit vir julle, so wanneer jy na hom toe kom, en morgenoggend vir hom so vraag, of net nou, Jere, nou het ek hier is nou een situasie, iemand my gebel, of iemand daar by die kerk, was baie ongeskik met my, hy het my nie eers gegroet nie, en ek voel baie te neergedruk, en ek voel in my eer gekrenk. Jere, nou moet jy vir my wysheid gee, en wat sê hy? Boom, generously, op jou. En onmiddellik weet jy, ek is in evil zone, ek moet terugkom in God zone. En het gaan 5 keer een dag, 10 keer, 20 keer, 50, 100 keer een dag gebeur. En elke keer kan jy net die selwe gebed met en sê, give it to me, generously, wysheid. Hoe moet ek nou in die situasie hanteer? En ek het vir julle so paar weke terug geleer, 10 sekondes, tel het af, tot jy by 10 kom, en dan antwoord jy eers. Dan is jy powerful met wysheid. As jy net 10 sekondes wacht, dan gaan die woorde wat net nou uit jou, 10 sekondes voorheen, waar jou uit wil gekom het, toe hierdie ou wil gesê het, of gevloek het, of selfs in jou hart net wil gevloek het. Kom, 10 sekondes, het is Godse wysheid. So wat hoor ek volgend? Vraag wat ek wil vraag, het jy hemelse wysheid? Gaan toets dit, draai skuif jy aan. Kijk een bykie na. Na ijver, is het vir jou bitter om te verloor? Is het
bitter as mense jou te nakom, raak jy bitter. Jy is selfsugtig. En ek het nou gesê, wanneer die woorde ek inkom, ek is te nagekom, ek is kwaad, my lewe is 'n gemors. Jy moet maak soos ek sê, ek alleen weet, dan weet jy is daar, dat jy daai kant. En as daar nie waarheid is nie, en as jy baie keer voel jy stap uit die situasie uit, en daar was 'n wanorde en chaos in hierdie verhouding, en daar is 'n gemeenheid by jou, en jy beplan, hoe gaan ek hierdie ou terugkry, al wens ek, verwens ek om net, ek wens net, hy kom iets oor. Wens, hy kry een kopseer, en net hoe loop jy daar voorbij, dan sit hy met een kopseer, en hy een kopseer gekry, en denk jy, is jy wat hom verwens het, maar eindelijk is het omdat jy so gemeen met hom was. Dan wat ek wil sê, is dat, dit maak nie saak of jy in die evil zone onskuldig of skuldig is nie. Want baie keer beland jy onskuldig in 'n argument. Dan is het nog steeds jou werk om dit om te draai, so dat daar vrede is. So as jy daar wegstap, moet jy weet, ek het alles in my vermoë gedoen, om my ek een kant neer te sit, en om vrede te soek. Want ek is 'n vredelievende mens, sonder bybedoelings, vredelievend en skrikkelijk bedagsaam. So ek sê weer, baie keer van die tyd beweeg ons tussen hierdie zones, so mag jy vanoggend vir God vra om te sê, Here, ek herken klomp van my goeders aan die rechterkant, by die God zone, ek weet, ek is party van daai goed, maar ek sien ook hier en daar van die linkerkant, party keer is ek in die full zone, Here, help vir my om al hoe meer met wysheid morgenoggend te leef, want ek het die Heilige Gees wat my gedrag bepaal, ek het sy krag ontvang, maar ek het ook God se wysheid ontvang, dan kan ek gaan leef. Da's niks, sê die Bybel. Niks, sê die Bybel. Wat meer waardevol is, as goddelike wysheid. Nie jou kar, nie jou familie nie, niks. Hoor hierso, dit gaan goed met die mens wat wysheid gevind het. Wat in sig as sy deel ontvang het, want dit bring meer winste as silwer en lewer 'n groter opbrengs op as goud. As ek nou 'n paar stawe goud vandag sou uitdeel, sal jy happy uitgaan en sê, man, daai dominee sekere bank geroof, maar hy het klomp goud vir ons uitgedeel. I'm rich. Is niks werd, sê die Bybel. As jy nie die wysheid het om my goud te gebruik nie, anders gee dit net waste. Hy sê, dit het meer waarde as edelstene, wat jy ook al as kosbaar beskou, niks kan daarmee vergelyk nie. Gaan dink aan die mees kosbaarste ding wat jy het. Kan jou gesin wees, jou gezondheid wees, noem dit. Die Bybel sê, wysheid is beter as dit. Want al die ander goed kan jy verloor. Jy kan jou gesin verloor. Jy kan jou gezondheid verloor. Jy kan al jou geld verloor. Maar wysheid kan jy nooit verloor. Jy kan het weggee. Jy kan het nie verloor nie. Hy sê die wysheid gee met die ene hand een lang lewe. En in die ander hand, die wysheid gee met die ene hand een lang lewe en met die ander rykdom en eer. Die wysheid bring een ryk en vol lewe, dis wat ons soek, dit is 'n bron van lewe vir wie dit aangryp, en dit gaan goed met die wat daarin vashou. Sê jy asseblief dit soek, hy sê hier, dis 'n bron van lewe, hoekom? Want dis Godse wysheid, hy is die bron van wysheid, en dit sal met jou goed gaan, as jy daarin vashou. Here, dankie dat ons hoor dat die Heilige Gees bekrachtig ons, help vir ons om ons gedrag te bepaal, en baie keer, Here, in my eie lewe, en ek denk in ons lewe kort, ons net wysheid, want ons is so vol van onsself, ons is so belangrik geword,
Ons goed is vir ons so belangrik. Ons werk so hard, soveel ure, om nog net meer goed te kan hê. En hy sê, die mees belangrikste ding is om met wysheid as 'n kind van God in die God zone te leef. Ek weet nie waar hierdie mense se lewens op die oomblik is nie. Ek weet waar myne is en ek wil bid dat U my sal help. Om alles wat ek doen met 'n diep oortuiging sal soek na U wysheid. 'n 10 sekondes sal wag om te sê Here, wat moet ek nou volgende sê? Moet ek my rug draai en wegstap? Help vir ons daarmee. En jy sê, dalk iemand sit, Here, wat nog nie vir U ken nie. Wat full blown in die fully zone leef, en dan wil ek vra dat U vir hom of haar vanoggend net sal oortuig. Deur die Gees, die plek om te wees, is by God. Want die geef ons die Gees, die geef ons krag, en die geef ons wysheid. Wat meer kan ons vra? Amen. Kom ons dien die Here nou met ons offergawe.
Here, dankie vir die dankoffer wat ons kan gee. En ons wil vra dat u ook vir dit sal seën. En ons ook sal seën sodat ons in ons finansies geseend is, sodat ons kan gee dit wat aan u toe kom. Amen. Nou ja, laat ons gou kyk. Ek wil julle uitnooi almal die 17de Junie, die Sondag na die kerk. Gaan Dirk ons jeugpaas, jeugdominee met julle gesels en ons wil so 'n bietjie met julle deel oor ons ons toekomsplanne met die jeug. En ek wil julle regtig uitnooi om daar te wees. Ek weet nie of Eddie, ek soek vir Eddie. Eddie moet nou vinnig hiernatoe kom. Ons gaan aan die volgende en ek gaan net eers gaan na die volgende een toe. Sal ons nou terugkom. Die 10de maand offer is die 11de November. Nou sê jy dink maar wow, dis so ver nog. Want hou jy toe januari maand gebeur het, het jy nie gedink het gaan vandag die 3 juni wees, dit is so vinnig voorbij gegaan. 6 maanden later, hier sit ons. So wat ek wil jou van nooi, die hele gedachte van die 10 maand offer is, dat jy by God gaan hoor, wat moet jy vir hom teruggeef, van wat jy het, bo en behalwe wat jy reeds het, wat jy reeds gee. En wat ons in die verlede gevra het is om te doen, kry, ons daar volgende week vir julle koffertjies uitdeel, maar Doen een project, gaan sit met die kinders en sê, luister, ons gaan iets extra gee. As jy kan iets maak, gaan maak het en verkoop het. Doen iets om extra iets te gee. Vertrou die Heer dat hy vir jou sal seën. Miskien kry jy belasting terug en sê, Heer, maar ek het dit nie verwag nie. Of ek het dit verwag, maar in elk geval het nie nodig nie. Maar wat ook al die Heer op jou hart lê, kom gee dit vir hom terug. Goed. Ek wacht nog vir Eddie, maar kom, ek wil so vraag dat jy, Marlies, kom staan gauw hier voor met my. Geef my een mic, as het blijf. Ons gemeente, sy naam is die Gloria Community Church, Rockingham. En ons groot, een van ons groot uitreike, ons uitreik is natuurlijk ons werk in Turkije, waar ons sendelinge het, maar ons een van ons groot uitreike is in die community. En ons het die voorreg om 4 chaplains te hê in skole. En dis een amazing geleentheid. Kan jy jou dink dat ons het een sendingveld in die skole en ons kan sendelinge daar plaas wat die Heere gebruik om kinders se lewens en onderwysers se lewens te verander en ouers. En ons is hierdie voorreg om het te hê. Wil jy iets net vir ons vertel voordat ons die volgende sessie doen? Jy het nou nie beplan nou, maar jy het nie nodig om genooi te word om te praat nie. Jy sal kan praat. Romeis. Ek het die vorige gehad om vrijdag, saam met die onderwijsers van Kullingap, PD, Professional Development, by te woon. Dit is die school waar ek gewerk het, tot last jaar sometime. En om daar te werk, dit was soos om in die foodie zone te werk, constant. Die dinge, het is daar altyd. Die licht so nou en dan gaan het aan partij pakke, maar meeste van tyd is donker. En jy doen nou maar jou werk nie, jy skyn jou licht waar jy kan, maar jy sien nie eindelijk die invloed wat jy het nie, en elkeen van hulle het gekom en gesê, ons mis jou. Het is nie vir my wat hulle mis nie, hulle mis Godse licht. Hulle het een nieuwe chaplain daar, maar dit vat een rikkie om verhoudings met mense te bou, vir mense om hulle harte vir jou oop te maak, om jy te vertrouw. En so ja, God doen groot werk in skole. Nou en Drina, kom jy ook hier naartoe? Ek weet die kristalle, sien ek nie. Christel is ons ander chaplain. En Drina werk in Waikiki. Jy werk nou in Segelville, waar werk jy op 2 skole. Nou, Waikiki is net langs Kullingap. So, dit is so 2 minuut is te loop, denk ek. So, dit is ook daar nie, voel jy jou. Ja, wil jy iets sê? jy is so 'n natuurlijke prater nie, maar jy kan ook wel praat. Ek werk eindelijk by East Waikiki, so ja, dit is baie naby in Kullingap. Maar ja, aan die begin... Dink mens, maar jy maak jy verskil nie, maar soos die jare verby gaan en verhoudings word gebou, vind jy toch uit dat God se lig iewers skyn, ook om jy dit nie agter in die donker nie. En ons het nou 'n nuwe chaplain, so Michelle, kom jy vorentoe asseblief. Sy gaan werk in Lida en Kwinana van volgende week af. So ons gemeente stuur uit ons gemeente uit 4 chaplains elke week, is daar mense wat nou ingaan in die donkerste plekke partykeer, waar geen ander christen partykeer is nie, of min christene daar is. En ons het die voorreg om van Michelle ook uit te stuur vandag, as 'n sendeling, in hierdie gemeenskap in.
En daar is nog poste oop, as jylle wil in hierdie bediening betrokke raak, die regering betaal vir dit op hierdie oomblik, en ons moet daarvoor bly bid. So, ons wil regtig vir Michelle seën toewens, en Lida Quinana, jy gaan hoeveel dae daar werk? 3 dae. Het jy iets wat jy wil sê rondom dit? Ons wil regtig vir jou die Here se seën toe bid, en hierdie span is daar om jou te ondersteun, en die gemeente is daar om te jou ondersteun, en bid vir hulle Christel werk. Waar werk Christel? In Secret Harbor, ne? In Singleton. So hier is 'n klomp van ons mense wat in 'n week daar gaan wees. So ek wil graag vir hulle 3 kom bid. So staan julle so, dan is daar, ja, kom ons sê, so. Rudy, kom jy saam hier na toe, wie is daar ander ouderling? Daar is in julle 2, 3, kom jy so. Ons gaan hierdie ding nou vol laai. Waar is nog ouderlinge? Nou gaan ons hierdie tafel toets. Nee, ek weet nie, Rudy, kom kyk. Ja, klim op, ons gaan hulle nou sien, hulle jylle hand is op hulle. Here, ons het hierdie groot voorreg om een gemeente te wees wat sê, ons is nie geroep om in Afrikaanse gemeente te wees, maar dis nie waarom ons hier is nie. U het ons geroep en ons naam is Deo Gloria, verheerlik God in die gemeenskap. Ons doen dit in die gemeente, maar ons werk, elkeen van ons werk in die gemeenskap ergens. En daar wil ons liggaam dra, maar hierdie met 3 mense saam met Christel wat hier vanoggend hier is nie, dra op 'n spesiale manier in die skole 'n lig uit. As hulle by Youth Care werk, wat 'n Christen organisasie is, wat hulle toerus om Christus daar te gaan verteenwoordig. En hulle mag hulle nie eers praat oor hier nie. Is daar soveel gesprekke wat u vir hulle bewerkstellig. So ek vra dat in hierdie weke wat kom, hulle net verstom sal wees oor die wysheid wat u hulle gee en die toegang wat u hulle gee tot by ouers en tot by onderwysers en tot by kinders wat soekend is na die lig. Mag hulle die lig wees wat uitskyn in 'n duister wêreld. Seën hulle in Jesus se naam. Amen. En ek moet hom sê, Michelle het op Vrydag verloof geraak, so jy kan vir haar 'n lekker hande klap gee, vir Gerard wat daar staan, miskien 'n lekker hande klap. Ons sal bly vir julle bid. Gaan nie gou vir terug aan die vorige skuif, die sportfest is die 21ste tot die 24ste. Het jy dit gevra daar by daai tafel, die sportfest is vir alle kinders van, gee gou vir die ouderdom 14 af, tot by 28, 15, wat is dit, RP? Jaar 10, ja, van jaar 10 af tot by 28, so daar achter is inskrywingsvorms, ons het laas jaar, dit is oor 'n naweek, waar meer as 1000 kinders van Western Australië by mekaar kom, en waar hulle sport teen mekaar neem, meer as 30 sporte, ons het laas jaar oor die 50 kinders en jong mense gestuur, en helpers, so asseblief moet dit nie mis nie, as jy in die ouderdomsgroep val, ek val het net uit dit, maar ek mis dit maar net, maar jylle wat in die ouderdomsgroep val, gaan skryf asseblief een dag in, dat ons met die getalle hee, en dat ons met begin om dit reël, so kom ons doen dit. Kom ons staan, en die lied wat ons gaan sing is die lied wat sê, ons leef in die oorwinning, ons leef in die oorwinning, kom staan. Lof om prys om halleluja.
heilig, hy is ons God, en hy die vijand reeds verslaan, hy is die rots, wat ewig staan. Loof om prijs om was by die jeugkerk. Ek het nou alles gesê oor die youth, oor die sportsfeest, Eddie, maar ek was net nie so excited soos jy altyd is. Nou. So sê net gauw vir allemaal weer, mooi oor die sportsfeest, en wees excited, hoor. Ok, ja nee, ons het weer sportsfeest, wat opkom, slice nou nie daar nie, maar dit is in die, van die 21ste tot die 24ste van September, dit is die eerste naweek van die skoolvakantie in van die einde van termijn 3, daar is so 42 kerke wat by mekaar kom, net so oor die 1000 kinders, en ons allemaal speel sport. Maar ons is ook allemaal daar vir God, en ons het ook een worship service, daar is sondag aand, en dit is awesome, en ons het actually, hier is my 4 jaar wat ek gaan, en so elke jaar raak ons beter en beter, ons is laas jaar was ons 10de uit al die 42 kerke, maar dit is awesome, ons moet 16 wees om te gaan, 16 voor die datums. So jammer as nou iemand nou nie kan kom oor die ouderdom nie, maar hulle, dit is maar een van die dinge. Maar ja, dit is awesome, dit is a great geleentheid, en ons gaan registratie daar doen, in die tafel daar achter, maar ons hoef nog, mens moet nog nie betaal nie, want die koste is $125 vir die naweek, en dit is vir die accommodation, die kost en so aan. Per kind. So, maar ja, dit is graag great en is awesome en dit is die, een van my highlights van wat ons kerk doen. Ja, so is great. So asjeblief kom, registreer, as iemand nog nie wil registreer, nog nie seker nie, asjeblief geen net ons details, julle ons details, vir ons dit kan weet. So, en hulle hoef nie aan ons kerk te behoort nie. Ja nee, glad nie. So gewoonlik wat gebeur is ons met Leeming en Singleton en Secret Arbor, dan vat ons kinders wat belangstel van al drie campusse. Maar dan ook trouwens mense van Bambury af en dan staan mense wat verlede jaar wat nie Christen was nie, wat ook gekom het en wat actually gesê het, hulle het actually dit baie geniet en van hulle was al terug jeug toe en goed, so ja, dis awesome, so asjeblief. Dis is een sending geleentheid, nee. Dit rarig is en mense connect en dis awesome. Ja. Right, dankie Eddie, jy het het baie beter gedoen as ek, baie beter. Kom staan en dan gee ek vir julle die seën van die Here. As jy wil kan jy jou hande so uitsteek, kom lê op julle elkeen nou. Die genade van God ons Vader, die liefde van Jesus Christus die Here, die nabijheid, die kracht, die wysheid van die Heilige Gees is op julle elkeen nou, en totdat Jesus ons kom haal, die Here seën julle. Amen. Kom, ons gaan geniet die eet, ek kom nie die thee.